Donnie, ons het laasweek gesels toe jy vir my gesê dat jy 'n sekere gunsteling liedjie gehad het, dat Kort Donner jou gunsteling liedjie is om op te tree. Was dit vanaand vir jou dieselfde ervaring geweest? Hoe het jy gevoel daaroor? Verseker, ons het ons so ekstra vinnig ook gespeel. En hy het nogal geloop vanaand, hè. Moskou se dromme was nogal op het. So, ons is baie dankbaar. OK. Dan het ek net nog een vinnige vraag vir jou. Hoe lyk julle toekomsplanne as dit kom by live shows, nuwe albums? Ek weet julle het nou vir Eindbestemming uitgebring, weer eens 'n ongelooflike album. Ons kan nie genoeg daarvan geluister kry nie, veral by NMH en by Blitz Focus en so. Hoe lyk julle toekomsplanne? Ons bring nou nog 'n album uit. Hy is klaar opgeneem, so ons werk net in die mixes. En ons sien baie uit na dit. En ons launch hierdie jaar ons grootste show ooit in die Sun Arena in Pretoria. Ons noem dit Spoegwolf op ys, soos Disney on Ice. En dit gaan 'n klomp Kersfees en ys en sneeu en winterdinge wees. So dit gaan baie cool wees.